Broers en susters, tydens die Tweede Wêreldoorlog was daar 'n jong teoloog. Iemand wat weer 'n fris windjie dat waai het, vars waai in die teologie. Iemand wat nooit kans gehad het om sy werk op skrif te stel nie. Want hy is deur Hitler laat hang, gevange laat neem en laat hang. Want hy was in Duitsland gewees, Dietrich Bonhoeffer. Al wat ons van hom het, is 'n klomp lesings, wat hy as sy studente deurgegee het. En Bonhoeffer vertel die verhaal van 'n paar Joodse vroue, se dag tot dag lewe in 'n konsentrasiekamp. Hy vertel die ongelooflike moeilike omstandighede waar hy moes oorleef. Want hy was self daarin gewees, voor hy gehang is. Maar hy vertel ook van hulle hoop. Bonhoeffer sê, hierdie vrouens moes elke dag kaal voed en kale hande paaie in Duitsland bou. Het was natuurlijk baie harde werk, maar ek dink nie werk vir 'n vrou nie. Maar elke dag van in 'n lewe het 'n hoogtepunt gehad. As hulle terugkom het van die konsentrasiekamp, van die paaie wat hulle gebou het, na die konsentrasiekamp toe elke aand, dan is hulle verby 'n huisie geloop met 'n balkon. En op daardie balkon was 'n blombak gewees, met die mooiste geel en rooi blomme. Die enigste kleur in 'n baie vaal omgewing. En om net hierdie blomme te kan sien, was die hoogtepunt van hulle dag. Om net betyds met die blomme verby te loop voor die son sak en die blomme toegaan. Dit was vir die hoogtepunt van hulle dag. Het hulle aan die lewe gehou, vir hulle iets gegee om na uit te sien elke dag. Die sin en die son totaal van hulle lewe. Dit was hulle hoop, hulle enigste hoop. As ons hierna kyk, dan sien ons dat hoop vra baie min werk en energie. Dit vra net 'n helder blommetjie te kan sien. Dit vra net die glimlag van 'n kind, 'n stukkie goeie nuus, 'n onverwagte uitkoms uit 'n doodloopstraat, die opmerking van 'n vriend, 'n drukkie aan die hand. En dit is goed dat dit so is. Die silwerrandjie van 'n donker wolk, die gekwetter van voëls, goeie nuus, die glimlag van 'n kind. Die dinge wat blydskap en hoop in jou laat opflikker, en dat die lewe tog die moeite werd is. Nou ook vir ons wat in Christus Jesus glo. Maar tog, broers en susters, lê die ware basis van ons as Christene se hoop eintlik op 'n heel ander vlak. Dit lê en dit behoort te lê in iets wat nie deur omstandighede bepaal word nie. Lê in die kruisdood en die opstanding van Jesus Christus. Ware hoop lê nie in die blomme wat ook toe gaan, een of ander uitkoms, of die erkenning of aanvaarding van mense nie. Ware hoop lê in die dood van Jesus Christus en die feit dat hy onherroepelik uit die dood opgestaan het en dat hy nooit weer na die graf sal terugkeer nie. Die wat in die Here glo dat hy leef, oorleef, al het alle aardse moontlikhede toegegaan, al word hy verwerp en vervolg. Kom ons hoor net weer wat Petrus vir ons sê
in die gedeelte wat ons gelees het. 1 Petrus 1 vers 3 en 4 staan daar, aan God, die Vader van ons Here Jesus Christus, om al die lof toe. In sy groot ontferming het hy ons nuwe lewe geskenk, die opstanding van Jesus Christus uit die dood. Hy het ons 'n lewende hoop op die onverganklike, die onbesmetlike, die onverwelkelike erfenis wat in die hemel ook vir julle in bewaring gehou word. Dit is ons aan hierdie waarheid. Hou gelowige mense deur die eeue vas. Wil dit stel in staat om aan te hou wanneer alles hopeloos lyk. Dit laat mense uitstyg in omstandighede. Soos byvoorbeeld in die lidmate van Klein-Asië, aan wie die Petrusbrief geskryf is. Mense wat deur die owerhede en hulle eie volksgenote so vervolg is, dat hulle self as vreemdelinge in die wêreld ervaar het. Hulle het besef omstandighede verander. Jou lewensomstandighede is wispelturig. Dit bied vir jou geen sekuriteit nie. Gesondheid wyk voor siekte, voorspoed voor teenspoed. Geleenthede word verleenthede. Jou bloedbroer word jou grootste teenstander. Omstandighede verander skielik. En die dinge wat mense normaalweg hoop gee, verwel. Maar so vinnig, soos 'n blom in die stoeiende hitte van 'n enkele dag. Maar daarteenoor het Jesus Christus aan die vloekhout gegaan. En sy graf het oopgegaan. En tot in ewigheid sal dit oop wees. Ja, selfs lang nadat jou lewensblommetjie toegegaan het. Mense jou nie meer so onthou nie. Ja, lang na dit sal die graf van die Here oop wees. Sal hy steeds aan die regterhand van God regeer. Sal God in liefde daar wees. Ons hou vanmôre nagmaal, broers en susters. En die nagmaal sê vir ons iets van God se ewige liefde. Iets van die ewige oop graf van Jesus Christus. Hy sê, so seker as wat jy van die brood eet en die beker drink, so seker weet jy dat Christus se graf oopgegaan het en dat hy self leef. Hy leef, daarom sal jy ook leef. Die tafel simboliseer dit wat jou enigste hoop behoort te wees. Die dood en die opstanding van die Here. Dit behoort jou enigste ware hoop te wees. Broers en susters, wat is jou enigste ware hoop? Petrus sê, jy moet dit toets aan hierdie vraag. Jouself toets aan dit wat werklik jou hoop in hierdie lewe is. Vra 'n bietjie vir jouself af, wat laat ware vreugde en blyskap in jou hart opvlam? Wat maak jou innerlik bly? Mag dit wees, broers en susters, 'n helder geel blommetjie, of 'n rooi ene, of wat ook al. Dit wat dit aan jou doen. Ja, selfs die glimlag van 'n kind, goeie nuus, onverwagte uitkoms uit die doodloopstraat, die opmerking van 'n vriend, 'n drukkie aan die hand, die ding wat hoop en blyskap in jou laat opflikker, dat die lewe die moeite werd is. Maar, broers en susters, laat egte geloof in die dood en opstanding van die Here vir jou ware hoop
en blydskap bring jou lewe. Laat dit jou vol met vreugde. 1 Petrus 1 vers 9 roep gelowige mense uit. Dood in die opstanding van die Here, dit en niks anders nie, vervul ons met onuitspreeklike en 'n heerlike blydskap in ons omstandighede elke oomblik. Daarom, broers en susters, jy word uitgenooi deur die Here self vandag om by sy tafel te kom aansit. En gebruik dit. Gebruik die geleentheid om hier te kom aansit en so weer deel te kry aan die Here se dood en sy opstanding. Kom deel in die blydskap en hoop dat ons Here leef en dat ons ook opgewek is tot 'n nuwe lewe. Amen.